graag wat met groot blydskap vir elkeen dankie sê wat die aand se funksie by Lesotho Lords 'n sukses gemaak het. Danksy julle bydrae groot en klein, het julle ons gehelp om deur staking uit te kom soos julle weet, om 'n bus aan te skaf vir Hoërskool van Rysdorp. Ons kan met sukses van die funksie om te staande af studente op universiteit hou en deursien volgende jaar, maar dan ook belangrik om die bus aan te skaf vir Hoërskool van Rysdorp. So baie dankie vir elke van julle se bydrae en meer details en later volg wanneer die bus verandering sal plaasvind. Ek dink ek mis my net jou hart. Ek mis jou stem, maar is net geluide. En as jou glimlach my verlaat, leem my geraamte in die ruimte. Ek dink ek mis my net jou hart.